Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by Alberton Lewensentrum, ook al ons kykers, baie welkom weer ingeskakel hier by ons erediensttyd saam. Nou ons is besig om te praat oor Jesus se 7 eerste groot opleidingswoorde vir sy disippels voor die hemelvaart. Vandag kom ons by die groot belofte van die Heilige Gees. Sonder die Heilige Gees gaan ons nie hierdie werk kan doen nie. Voordat ons daarna kyk, kom ons staan op en kom ons sing saam. Ons het die afgelope tyd, lang tyd, nou al gekyk na Jesus se 7 eerste groot woorde begrippe oor die opleiding wat hy vir die disippels gee om die wêreld te gaan verander, hulle wêreld in hulle tyd. En net so gee hy vir jou en my daai opdragte, net so lei hy jou en my op hoe om regtig in die tyd soos hierdie 'n verandering en 'n verskil te bring in ons wêreld. So, hy sê iets van ek ken jou, né? Hy sê, ek ken jou passies, ek weet waaroor huil jy, ek weet waaroor lag jy, ek weet wat soek jy, ek weet waaroor praat jy, hy sê, ek ken jou naam, ek het jou by jou naam geroep, iets van bekering, wedergeboorte, ek laat jou wakker word, ek awake jou, om te sien wat aangaan en dat ek jou wil gebruik, iets van hy trek ons in, hy sê, maar jy gaan dit nie alleen doen nie, kom in verhouding in, kom werk saam, ek en die Vader, die Seun en die Heilige Gees, ons werk saam, en dan iets van, moenie bang wees nie, jy gaan vervolging kry, moenie bang wees nie, daar gaan mense teen jou wees wanneer jy vir my opstaan en werk. En dan hy iets van, maar moenie bang wees van vir pyn nie, want ek ken pyn. Ek is expert op pyn, in hierdie vervolging, in hierdie seer, gaan al goed wees wat nie vir jou sin maak nie. Behou geloof, ek sal altyd daar wees, by jou wees, saam met wees. En dan natuurlik die groot opdrag, as daarna gekyk, gaan jy in die hele wêreld in verkondig. Soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle. Maar alles wat Jesus hier saam gesê, al die opleiding wat hy vir hulle gesê het, is iets soos, maar alles is net woorde. Alles is coaching, lering, alles is, ek en jy is in die locker room van 'n rugby game, en hier is die witbord, en die coach teken, en al hierdie goeders, maar alles is nog net praat, is nog nie die game nie, is nog nie die krag nie, is nog nie die fiksheid nie, is nog nie die handbal skills nie, is nog net praat. En nou kom Jesus by die 7de ding, hy sê, niks van al hierdie goed wat ek vir julle gesê het, gaan actually kan waar word, gebeur, of enigszins 'n waarde of betekenis het, as jy nie die volgende woorde hoor nie. Gaan wag in Jerusalem, totdat die Vader julle aanraak met die krag, die belofte van die Heilige Gees. En wanneer die Gees oor julle kom, gaan julle soveel krag en vuur ontvang, dat julle gaan my getuies wees, en dan gaan wonderwerke wees, en dan gaan alles wat ek julle geleer het, sin maak. So, hier is die woorde, besef ek en jy regtig hoe belangrik is die belofte van die Heilige Gees, die doping met die Gees vir my en jou. Besef ek en jy in die hele spektrum van Jesus se verhaal, van sy geboorte, van Kersfees af, wat ons Matteus, Markus, Lukas, Johannes lees, besef ons dat die hele story kom uit by hierdie een sinnetjie. As julle wil doen wat ek doen, as julle my roeping, as julle wil gered, as julle my wil volg, gaan julle moet
die Heilige Gees ontvang julle lewe, want Jesus se verhaal loop aan tot by Pinksterdag. So, kom ons gaan kyk, wat sê Jesus? Johannes 20:22 sê hy, nadat Jesus dit gesê het, het hy oor hulle geblaas en vir hulle gesê, ontvang die Heilige Gees. Lukas 24:49 sê hy, en kyk, ek sal die belofte van my Vader aan julle stuur. Julle moet in die stad bly, totdat julle van God met krag bemagtig is. En dan in Handelinge 1, in my eerste boek het ek vir julle vertel van alles wat Jesus begin doen en leer het, tot op die dag toe hy opgeneem is. Voor sy hemelvaart het hy die Heilige Gees aan die mans wat hy as apostels uitgekies is, 'n opdrag gegee. In die loop van die 40 dae na sy lydingstyd het hy by verskeie geleenthede aan die apostels verskyn en op baie maniere aan hulle bewys dat hy regtig lewe. Hy het telkens met hulle oor die koningsheerskappy van God gepraat. So hoor mooi, hy het hulle geleer vir 40 dae, gewys hy leef, wat moet hulle doen, die opdrag, al hierdie goed. En dan sê hy, 'n keer toe hulle so saam was, het hy aan hulle die opdrag gegee. Moenie Jerusalem verlaat, voordat julle van die Vader ontvang het, wat hy beloof het nie. Julle onthou mos, dat ek julle al vroeër daarvan vertel het. Johannes het met water gedoop, maar julle sal binne 'n paar dae met die Heilige Gees gedoop word. Hier is die groot, groot woord wat ek en jy moet hoor. Jesus sê, moenie Jerusalem verlaat nie. Met ander woorde, moenie begin om hierdie werk te doen as jy nie die Heilige Gees het. Moenie my opdrag gaan probeer uitvoer. Moenie gaan probeer vergewe en liefde en die goeie nuus verkondig. Moenie gaan doop naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Moenie gaan leer alles wat ek julle geleer het. Moenie hierdie werk gaan probeer doen. Moenie Jerusalem verlaat voordat jy nie gedoop is met die Heilige Gees nie. Jy sê nou vir my, "Wow, dis groot woorde nog nooit gehoor nie." Wel, ek en jy moet besef die volle evangelie stop nie by hemelvaart nie. Kom ons kyk bietjie net na die my en jou en die kerk se gewoontes. Ek praat van Suid-Afrika gewoontes. Kersfees, ek bedoel die kerke is vol, né? Ons is by die see op vakansie, maar Kersoggend gaan jy al 7:00 die oggend na 'n kerkdiens toe by Margate en Hartenbos, al hierdie plekke, né? Ons soek 'n kerk want ons moet by 'n kerk wees. Dis Kersfees. Goeie Vrydag, almal van ons. Goeie Vrydag is in die kerk, is 'n vakansiedag, jy moet daar wees. En dis die sport en al die goed, ons kies die kruisiging van Jesus. Opstanding Sondag, hy 2 Sondag later, opstanding Sondag, Jesus leef, hy het uit die graf uit opgestaan, hy leef. My vraag is, en Pinkster Sondag? My en jou evangelie stop na sy opstanding. Hemelvaart is nie eens meer vakansiedag by ons nie. Hemelvaart is maar net, Jesus het opgevaar. Die hele storie, die hele evangelie hou aan tot waar. Moenie Jerusalem verlaat, voordat jy nie aangedoen is met die krag van die Heilige Gees nie. Want anders gaan jy nie hierdie verhouding met die Godheid kan stap nie. Jy gaan nie kan staan in hierdie verhouding nie. Wag vir die Pinkster in jou lewe. Nou, net vinnig, wat is die groot goed van Pinkster, van jou lewe vol van die Heilige Gees. Ek bedoel, dis preke en preke en preke op sigself, maar net in kort, Jesus het in Johannes 16, toe sê Jesus, dit is vir julle voordelig, dat ek opgaan na die Vader toe. Want wanneer ek opvaar na die Vader toe, sal ons vir jou die Heilige Gees, vir julle die Heilige Gees gee, en die raadgewer, die vriend, die helper, die advokaat, al die woorde van parakletos, wat gees beteken, die een wat by julle gaan bly. Hy gaan daar by julle wees tot aan die volleinding van die wêreld en hy gaan in julle wees. Jesus sê, dis tot jou voordeel dat ek opvaar na die Vader toe. Want dan kan jy die belofte van die Heilige Gees ontvang. Nou, ek het gaan sit en dink, hoe is dit tot my voordeel dat Jesus opvaar na die Vader toe en ek die Gees ontvang? En ek het net twee goedjies vinnig gedink. Dis tot my persoonlike voordeel. Wat ek daardeur bedoel is, dis voordelig vir my, Andries, om die Heilige Gees te ontvang. Ek praat nie van iemand anders, ek praat nie van die wêreld nie. Net vir my, in my verhouding met God, is dit voordelig dat ek vol is van die Gees. Hoekom? Nou moet jy ander skrifte gaan lees, ons het nie tyd om alles te gaan lees nie, maar gaan kyk maar self. Romeine 8. Romeine 8 sê, as ek en jy deur die Gees leef, sal ons werklik leef. Romeine 8 sê, slegs kinders wat gelei word deur die Gees, is kinders van God. So die Heilige Gees kan my lei. Weet jy wat lei? Geef my wysheid.
geef my raad. Hy is die raadgever. Hy is die leermeester. Hy is die onderwyser. Hy wys my hoe om te leef. Jesus sê, die Heilige Gees sal julle herinner aan alles wat ek vir julle gesê het. So, Jesus sê, gaan leer die mense alles wat ek gesê het, maar ek en jy gaan vergeet wat het Jesus al gesê. Wat gaan gebeur? Die Heilige Gees gaan my herinner aan alles wat Jesus sê. Verder in Romeine 8 sê hy, tereg weet ek en jy nie altyd wat om te bid nie. Maar die Heilige Gees tree vir my en jou in met onuitspreeklike sigtinge in ons binneste en hy bid die wil van God. So, het jy al gevoel jy bid teen die dak vas? Het jy al gevoel jou verhouding met God, jou kommunikasie met God is stomp, leweloos? Is maar net bid, bid ek reg? Is dit kragtige gebede? Bid ek my hart, stort ek my binneste uit voor Here? As jy 'n blok in jou gebedslewe beleef, daar's iets kort dalk van die Heilige Gees. Onthou wat jy sê, dis vir jou voordelig om die Gees te hê. Hoekom? Want dit gaan iets aan jou doen. As die Heilige Gees binne in jou bly, verander dit jou verhouding met God. Dit bring 'n lewe binne in jou. Laaste eenetjie in Romeine 8 sê, en God se Gees getuig saam met my gees dat ek 'n kind van God is. Hier's wat gebeur. As ek en jy vervul word met die Heilige Gees, gedoop word met die Gees, as ek en jy hoor wat Jesus hier sê, in sy crash course opleiding vir sy disippels om die wêreld te gaan verander, dan hoor ons hy sê, moenie dit gaan probeer doen in jou eie krag nie, wag. Wag tot jy aangedoen, aangeraak word met die krag van die hemel af. En wanneer die Gees van God in jou inkom, dan sal jou gees en God se gees saam begin praat, saam getuig dat jy 'n kind van God is. Uit jou binneste, uit sê Jesus in Johannes 6, uit jou binneste sal strome van lewende water vloei van die Gees wat binne jou is. En jy sê, ek dink ons kort 'n volle evangelie in Suid-Afrika. Dis persoonlik my opinie. Ek dink ons kort in Suid-Afrika nie 'n evangelie wat stop by Goeie Vrydag of 'n evangelie wat stop by Opstanding Sondag, hoe goed en hoe wonderlik en hoe pragtig dit is nie. Ek glo in Suid-Afrika, ons moet die 40 dae opleiding doen saam met Jesus, ons moet 'n hemelvaart beleef, van nou is dit ek en jy wat gestuur word om 'n verskil te gaan maak op hierdie aarde, want Jesus het opgevaar, en dan moet ek en jy sê, maar ons kan nie dit doen, hierdie werk gaan doen in ons eie krag, as ons nie die Heilige Gees ontvang nie. Ek dink ons met die volle evangelie preek. Weet jy hoekom ons soveel Christene se lewe so, kan ek sê, bland net, of jy 'n Christen of 'n nie-Christen is nie, het lyk presies dieselfde. Hoekom is sondaars en Christene se sonde, se huwelik, se hart, se begeertes, se passions, hoekom is dit so gelyk? Want daar's te veel Christene in Suid-Afrika wat gestop het by Opstanding Sondag, en nie die storie klaar gestap het tot by Pinkster Sondag nie. 'N doping, 'n vervulling, 'n lewe vol van die Heilige Gees nie. Ons moet dit klaar stap. En ek en jy moet bid daarvoor, en ek en jy moet wag daarvoor. Ons moet gaan doen wat die disippels doen. Ons moet gaan bid en wag en vra vir die belofte van die Heilige Gees, sodat ek en jy die werk kan gaan doen wat God van my en jou verwag om te doen. Hy het ons gestuur om hierdie wêreld te verander, en Suid-Afrika kort verandering. Suid-Afrika kort 'n inskakeling van krag en liefde en nuwe lewe. Ons kort iets niets in ons lewe. Wat's dit? Die aanraking van die Gees. 'N lewe vol van die Gees, die krag van God tasbaar in ons lewens. So, ja, ek het sê dis voordelig eerstens vir jou. Tweedens, glo ek is dit voordelig vir die kerk om vol te wees van die Gees ter wille van die wêreld. Ek sê die hele tyd vir jou, Jesus het ons gestuur met 'n opdrag. Kom en verander die wêreld. Gaan vertel hulle almal van die goeie nuus en ek sal by hulle wees en ek sal wonders en tekens doen. As jy gaan lees, dan sê Jesus in die evangelies, ek doen wonders deur die Gees van God. So selfs Jesus doen die wonderwerke deur die gawes van die Gees wat die Vader aan Jesus gegee het en dis hoe Jesus gedoen het wat hy gedoen het. Hoe gaan jy by jou werk getuig? Hoe gaan jy jou kinders leer, wysheid leer oor die lewe? Hoe gaan ek en jy 'n wêreld wat brand, wat donker is, wat seer is, wat haat, wat liefde, hoe gaan ek en jy dit kan doen in ons eie krag? Jy weet, ek weet, ons kan nie. So wat het ons nodig? Die inwoning
van die drie enige God, deur sy gees, binnen in my hart en binnen in jou hart. En dis wat Jesus hier sê, die wereld het nodig dat jylle vol word van die gees. Want as jylle vol word van die gees, dan is jylle die lig vir die wereld. Dan kan jylle al die mense na my toe trek. Dan kan jylle vir die wereld vertel wie Jesus is. Jy sien, die wereld het nodig. Ek dink aan Matteus 10, die eerste keer toe Jesus sy disciples uitstuur. Dis 3 jaar terug voor sy kruisiging en voor sy dood en opstanding en alles. Nee, 3 jaar terug stuur hy vir die eerste keer die disciples uit en sê, oké, okay, oorals waar jylle kom in dorpies, vertel mense van God die Vader en sy liefde en bid vir die siekes, doen wonderwerke. Nou gaan die disciples uit en hulle doen het en dan gebeur wonderlike goed. Nou kom hulle terug en hulle sê, wow, dis amazing, die duivels vlug voor ons weg en al die goed gebeur. Dan sê Jesus vir hulle, ek gaan jylle nog baie uitstuur, maar hierdie ding gaan nog erger raak. Nou is jylle lekker, is gewild, allemaal hou van die wonderwerke en dan sê hy, maar daar gaan die tyd kom, wanneer hulle julle voor die konings gaan gooi, en hulle gaan julle voor godsdienst gooi, en hulle gaan julle vervolg en veroordeel. Ek stuur julle soos skape tussen die wolwe. Bly opreg soos 'n duif, maar wees versigtig soos 'n slang. En dan sê hy, as jy dan moet praat, moet nie bang wees wat jy moet sê nie. Want op daai oomblik sal die Heilige Gees vir julle woorde gee wat jy moet sê. As jy vir my sê, Andries, ek weet nie om te getuig nie, Andries, ek weet nie om te bid nie, ek weet nie om by die werk vir iemand van Jesus te vertel nie, ek weet nie wat om te sê nie. Jesus sê, moenie bang wees nie. Vra vir die Heilige Gees om vir jou woorde te gee. Vra vir die Heilige Gees om deur jou te praat. Vra vir die Heilige Gees. Elke keer voordat ek hier kom staan en preek, elke keer voordat ek preek, sê ek, Heilige Gees, help my. Gee my die woorde, maak die Bybel oop, gee 'n liggie, gee 'n hamo, gee die wonderwerk. Wanneer ons bid, laat wonderwerke gebeur. Elke keer vra ek nie my eie krag nie, ek vra Heilige Gees, kom. Kom met die gawes, kom met die krag, kom met die lewe, want ek kan dit nie doen nie. U moet die wonderwerk doen. Ek kan die werk doen, maar die wonderwerk moet God doen. Ek kan praat, maar u moet die woorde inkleer. Ek kan stories vertel, maar jy moet die punchline slaan, jy moet die hart tref, jy moet die brein en die hart gelyk tref, God, net jy kan dit doen. So, dis hoe die disciples het gedoen, dis hoe ek het doen, dis hoe duisende gelowiges vir die laaste 2000 jaar die wereld verander het, met die inwonende krag van die Heilige Gees. So die Heilige Gees is voordelig vir jou, jou verhouding met God. Hoe lewendig is jou verhouding vandag met God? Hoe vibrant, hoe buzz hy, hoeveel energie het hy, hoeveel passie het jou verhouding met God vandag? Hoe lyk jou gebedslewe? Hoe lyk jou vrede? Hoe lyk jou oortuiging? Hoe lyk jou liefde? Hoe lyk die vrug van die Gees in jou lewe? Dit is voordelig vir jou om vol te wees van die Gees. Tweedens, dit is voordelig vir die wêreld. Hoe lyk jou getuienis na buite? Hoe lyk jou krag na buite? Hoe vertel jy die story na buite toe? Ek en jy kan alleenlik getuig deur die krag van die Heilige Gees. So kom ek en jy, maak hierdie opleiding klaar. Jesus, ons wag vir 'n aanraking van die Heilige Gees om die werk te gaan doen wat U ons gestuur het om te doen. Kom ons luister na hierdie volgende lied. Sit nooit alleen, jy lewe binne my. Jy het gekom, die weg en waarheid geword. Jy het gekom, die Gees is uitgestort. Nou dit lewe in oorvloed, want jy lewe binne my. Halleluja, hier kan ek leef. Halleluja, leer die Gees van strewe, om waarheid te leef, gehoorsaam aan U te bly. Halleluja, leer die kan ek lewe, halleluja, leer die Gees van strewe, om op te staan. Halleluja, hierdie kan ek lewe.
Ek wil vandag saam met mense bid, maar ek wil ook vandag saam met ons land bid. En vir die Here vra, stort die Gees uit op ons kerke, op alle gelowiges. As jy gaan Handelinge lees, dit was 'n belofte, oud en jong sal gesigte sien, visioene, profesieë, drome, alles. Stort die Gees uit soos U beloof het in die tyd van Joël op die kerk. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, ons sien die volle evangelie. Die volle boodskap is, ek moet vol word van die Gees. Ons moenie Jerusalem verlaat totdat ons nie aangedoen is met krag nie. En Here, hoe bid ons dit vir onsself? Vir ons eie verhouding met U, laat ons in krag sal leef, in die verhouding met U sal leef vol van die Gees. En hoe bid ons dit? Vir ons land, vir die kerk, vir elke ander persoon, om vol te wees van U Gees. Kom, Heilige Gees, blaas oor ons land en vul ons met U krag, U liefde en U genade. Dankie, Heilige Gees. Amen en amen.